Goeiemôre. In aansluiting by gister se oordeenking leer die psalms ook dat hoop nie net 'n wonderlike gawe van God is vir die wat besef dat hulle in hulle self niks het nie, maar dat dit ook 'n verantwoordelikheid meebring om aan God getrou te bly en sy wil te soek en te gehoorsaam. Ek het afgesluit gister met Psalm 119 vers 49 en 50, maar net in die vorige twee verse sê die digter: In u gebooie wat ek lief het, sal ek my verlustig. Op u gebooie wat ek lief het, sal ek al my hoop vestig. U voorskrifte sal my bybly. Weereens is dit nie 'n voorwaarde vir hoop nie, maar eintlik 'n reaksie daarop. Wanneer ons werklik hierdie wonderlike hoop op God se verlossing ervaar, kan ons mos nie anderster as om uit dankbaarheid ook na sy wil te vra en dit te gehoorsaam nie. So hou ons immers aan die hoop vas. So word die belofte van Psalm 130 vers 7 ook vir ons waar. Vestig jou hoop op die Here, want by die Here is troue liefde, by hom is volkome bevryding. Ek het reeds Psalm 33 vers 18 aangehaal, wat ook hierdie verband tussen hoop en ons eerbied vir God bevestig. Kyk, die Here hou sy oog op die wat vir hom ontsag het, op die wat hulle hoop vestig op sy troue liefde. Jy sien, God se voorskrifte en gebooie is nie dreigemente wat ons wil dwing om aan hom gehoorsaam te wees nie. God is liefde, en dis juist op hierdie liefde wat ons hoop gevestig is, wat, soos het ons in lied 334 sing, deur sy gees die wondergawe dat hy wederliefde spruit. God se liefde roep ook by ons liefde na vore. Sy liefde, wat vir ons hoop gee, roep ook ons liefde vir hom en vir mekaar na vore. Daarmee gehoorsaam ons hom en volg ons sy wil. Dit doen geen afbreek aan ons vryheid en ons vreugde nie. Inteendeel, dit versterk dit, soos wat die digter van Psalm 71 vers 14 en 16 ook sing van hoop. Ek sal gedurig deur bly hoop. Ek sal U altyd weer loof. Sonder ophou sal ek van U verlossingswerk, van U reddingsdade bly praat, want hulle is meer as wat ek kan tel. Ek kom om U magtige dade te prys, Here my God, die verlossingswerk wat net U kan doen. Ja, 'n hoopvolle lewe is niks anders as 'n lewe in gehoorsaamheid aan God nie. Daarin vind ons ware geluk, soos Psalm 146 vers 5 ook beloof. Gelukkig is die mens wat die God van Jakob as sy hulp het, wie sy hoop gevestig is op die Here, sy God. Vra vandag wat God van jou verwag. Vra na sy wil en verlustig jou daarin om in sy liefde te leef. Ek wil graag Psalm 27 vers 14, soos wat dit in die boodskap vertaal word, vir jou saamgee. Stel al jou hoop op die Here. Vertrou op hom. Hou moed. Wees sterk. Moenie die handdoek ingooi nie. Bly wag op die Here. En dalk, as jy in gehoorsaamheid aan God se liefdesgebod het 'n klein bietjie liefde aan iemand anders bewys, bring jy dalk ook hoop vir iemand wat wanhoopig is. Kom ons bid saam. Dankie Here, dat ons hoop gegrond is in U liefde. Daarom wil ons ook so graag U wil volg en gehoorsaam wees aan U gebooie en U voorskrifte. Ons bely dat ons baie keer nie daarin slaag nie, maar dankie dat U self ook deur U gees U liefde in ons uitgiet. Dankie dat ons daardie hoop sigbaar kan maak wanneer ons ook vir ander mense liefde bewys. In Jesus se naam. Amen.